Hallo julle, ek is Marciel Hopkins, julle Boer Soek 'n Vrou aanbieder van seisoen 16, ook vir die vierde keer, en hierdie is my eerste indrukke. JW, ek sê altyd as ek hom sien, hy is soos my klein boetie. Ek het 'n ongelooflike waardering vir sy skerp sin vir humor, vir hoe diep hy is, hoe mooi hy luister en sy ongelooflike sagte omgee hart. Daandrey is vreugde. Hy is joy en as ek by hom is, dan ervaar mens sy warmte. Hy sal sommer dadelik vir jou 'n drukkie gee en jou laat welkom voel en vra hoe dit gaan en in jou as mens ook belangstel, en ek dink hy sal 'n fantastiese man vir sy vrou eendag wees. Quintus is 'n diep denker. Hy het hierdie stille rustigheid aan hom. Hy, dink ek, het ongelooflike insig en wysheid en is die tipe man by wie jy kan gaan sit as jy raad nodig het oor enigiets. En dan het hy ook hierdie lekker sin vir humor met baie grappies en ek dink as ek 'n voorspelling moet maak, hy gaan teen soos 'n bietjie van 'n vaderfiguur wees vir dalk van die jonger boere, omdat hy 'n klein bietjie ouer is. Neil is 'n man met 'n baie groot glimlag altyd op sy gesig, reg vir 'n grappie, reg om 'n plan te maak, jou te onthaal, jou gemaklik te laat voel. Ek dink hy's ook 'n man wat sy kaarte teen sy bors hou en dit vat 'n tydjie om Neil te leer ken, maar ek dink hy het ontsettend baie liefde om te gee as hy die regte persoon in sy lewe gaan hê. Jock is die grootste grapjas wat jy 10 teen 1 in jou lewe gaan ontmoet. Daar is never a dull moment. Ek onthou daar's 'n stuk wat ons met 'n GoPro die bakkie gerig het en ek en hy moet gaan ry. Ek het so gelag dat ek nie eintlik by my vrae uitgekom het nie, want hy het my net vermaak met sy stories en sy grappies en sy sê dinge, en Jock is iemand wat hy, what you see is what you get. Hy is wie hy is en daarvoor het ek super baie waardering. Daar's geen voorgee nie. Hy sê 'n ding soos hy is. Hy is wie hy is en ek dink dit laat mens toe om so gemaklik om hom te wees, omdat hy so gemaklik met homself is.